Ek wil hê jy moet lewe ervaar. Meer geseënd. Meer vrede. Weet jy, vrede en blydskap. Dit is God se wil vir jou. Het jy geweet, dit is absoluut God se wil vir jou. Nou, hy het vir jou weg oopgemaak dat sy seëninge, blessings na jou toe kan kom. Galasiërs 3 vers 13 en 14. 13 sê, vervloek is hy wat aan 'n hout hang, aan 'n kruis hang. Jesus het vir ons 'n vloek geword. Nou sê in vers 14, sodat die seëninge van Abraham na jou en my kan kom. Ja, dis wat hy sê. Jy sien, in Jesaja 59, dit is nou Ou Testament. Dit is voordat Jesus gekom het, sê dit, God se hand is nie te kort om te help nie. Sy oor is nie doof nie. Sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Maar hy sê, julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur gemaak tussen julle en julle God. Jy sien, sonde maak 'n muur. En nou kom Jesus en hy het die middelmuur, die muur van skeiding tussen Jood en nie Jood, maar hy het die middelmuur, die muur wat tussen ons en God gestaan het, het hy afgebreek. Jy sien, 2 Korintiërs 5, daarvan vers 17 af sê, dat God het ons met homself versoen deur sonde op hom te neem. Hy is ons versoening. Jesus is ons versoener. So hy het jou totaal versoen met God die Vader, sodat die seëninge van die Vader na jou toe kan kom deur Jesus Christus, deurdat jy dit glo. Daar's drie dinge. Jy kom na die Vader toe in die naam van Jesus en jy glo wat Jesus gedoen het. Ek sê vir jou, dit werk.